Ons is by 'n historiese en 'n profetiese oorsig. As ons praat van profeties, dan praat ons spesifiek van die boek Openbaring. Die boek Openbaring is nie net 'n profetiese boek soos ons weet in die Bybel nie, maar hy is ook 'n apokaliptiese boek. Wat beteken apokalipties? Dit het te doen met die eindtyd, maar dit beteken openbarend. Met ander woorde, dit wat in die onbekende is dan nou bekend. Met ander woorde, die Gees van Jesus het vir Johannes daar op Patmos, Johannes was 'n banneling op Patmos, sekere goed gewys wat ander mense nie geweet het nie. Nou die interessante ding, ek het dit nou met dag eers geleer, is dat die boek Openbaring as 'n manuskrip, die oorspronklike, is 'n geweldige slordige boek in vergelyking met ander Nuwe Testamentiese boeke. Die boek Romeine byvoorbeeld is 'n baie noukeurig geredigeerde boek. En hy's baie netjies geskryf in baie netjiese Grieks. Hoë klas Grieks, kan jy maar sê. Die boeke Openbaring is, wie van julle ken nog snelskrif? Dis 'n ou vaardigheid wat mense geleer het, sekretaresses en sulke mense wat moes notas neem in vergaderings of as iemand praat of so. Openbaring is snelskrif. Hoekom? Want Johannes het nie geweet wat gaan gebeur nie. Hy het in 'n visioen ingegaan. En hier kom 'n engel en die engel sê vir hom, skryf. En Johannes begin skryf en hy sien, en party plekke kan jy half in Openbaring agterkom, Johannes het so oopmond gesit en om vergaap in wat hy sien, nou moet die engel elke keer weer vir hom sê, kom skryf Boeta, skryf. En dan skryf hy weer, snel skryf, wat sien ek, en toe hy klaar is, toe hy het net so gelos, hoekom? Hoekom het hy dit nie mooi gemaak en geredigeer nie? Want die Gees het vir hom gesê, geen woord mag bygevoeg of weggeneem word. Dit was so slordig geskryf, dat die samestellers van die Bybel nie die boek in die Bybel wou hê nie. Wie het op die ouend gesorg dat hy inkom? Niemand anders as Constantijn die Grote nie, want hy het gelaik van die boek. En toe het hy vir die biskop, en as ek nou reg onthou was dit Eusebius, die biskop van Smyrna, toe het hy vir hom gesê, maak vir my 50 kopieë van die hele Bybel. Want ek wil dit hê vir al my kerke, waaroor ek toesig het hier in die Westelike Romeinse Ryk. Nou om 'n kopie te maak van 'n Bybel, in daai tyd, daar was nie papier nie, daar was nie drukperse nie. Dit was scribas wat die goed geskrywe het. En dit het die dood van 230 skapies geverg om genoeg perkament, vel, te hê om een Bybel te skryf. Om julle idee te gee hoe moeilik was kopiering destyds. Goed, so ons gaan kyk na die boek van Openbaring. Dit gee mense net so 'n bietjie agtergrond van die boek waarna ons gaan kyk. Volgens Openbaring 12 en 13, 4 magte sal in die eindtyd hulle invloed uitoefen. Met ander woorde, die boek van Openbaring wil vir ons sê dat in die eindtyd gaan daar 4 magte wees waarmee ons moet rekening hou. En die boek van Openbaring sê vir ons heel wat oor hierdie 4 magte. Daar gaan 'n groot rooi draak wees. Die kunswerke of skilderye het ek aangekoop van 'n Amerikaanse skilderes, Pat Marvenko Smith, en sy het vir my toestemming gegee om hierdie goeders te gebruik. Die groot rooi draak, die dier uit die see, die dier uit die aarde, en die beeld van die dier. Nou die boek van Openbaring praat net van die beeld van die dier, en hy sê nie vir ons spesifiek van watter dier praat hy wat 'n beeld gemaak is nie, maar uit die konteks uit kan ons agterkom, dit is 'n beeld van die dier uit die see wat gemaak sal word. Dis die 4 magte waarmee ons te doen gaan kry in die eindtyd. Eerst die een, soos ek gesê het, is die 4 rooi draak, die dier uit die see, die dier uit die aarde, wat ook genoem word die vals profeet. Dis die een daar aan die regterkant van die tekening of van die skildery, en dan die beeld van die dier, en dit is die beeld van die dier uit die see spesifiek. Ons sal die 4 van naderby bekyk. Daar is 'n ander kunstenaarsvoorstelling van die groot rooi draak.
Die draak met 7 koppe en 10 horings. En op hierdie draak ry daar 'n vrou. Wie's daai vrou? Dis Babylon. Dis die sedelose vrou, of die hoer, soos wat die 53 vertaling dit stel, en sy het 'n beker, en in die beker is the filth of her, abomination. Op die oomblik, en totdat dit gebeur, dien hy as haar voertuig. Sy ry op hom, sy kom van punt A na punt B, deur op hom te ry. Die groot vuurhout draak, dis die eerste een waarna ons nou gaan kyk. Hy is natuurlik 'n simbool van sonaanbidding. Ek dink dit is voor die hand ligging. Hy is rooi. Rooi word geassosieer met die son. Ons het dit gesien in Egipte, al die prentjies wat ons opgehaal het, die groot rooi son elke keer. Die draak is 'n vleiende slang, en dit is presies wat 'n draak maar is. Draak gaan jy nie in 'n wildtuin kry nie, gaan ook nie in 'n dieretuin kry nie. 'n Draak is 'n vleiende slang, en elke element van die 4 elemente, die 4 okkultiese elemente, het sy eie draak. As jy praat van 'n draak van die aarde, element aarde met ander woorde, dan praat jy van 'n slang met pote. Hy kan loop. Reg? As jy praat van 'n draak van element water, wat so 'n draak het jy dan? 'n draak met skubbe en 'n draak met gewebde pote. En as jy praat van 'n draak van die lug, of element lug, waarvan praat jy dan? 'n draak met vlerke, 'n vleiende draak. En as jy praat van 'n draak van vuur, element vuur, waarvan praat jy dan? 'n draak wat vuur spoeg. Almal by? Ja. Right. Maar 'n draak is niks anders as 'n vleiende slang nie. En dit verwys uiteraard ook na Kundalini vir die van julle wat daai teorie ken. Volgens geleerdes was die draak die eerste vyand wat die Christene in die geskiedenis vervolg het. Dit was die gees, met ander woorde, wat agter daai vervolgings gesit het. Dit was so in evangeliese tye, en dit was dieselfde draak kort na die vloed. Die eerste vorm van afgoderry na die vloed in Sinear was vuuraanbidding. Ons het nou al dit 'n paar keer gesê, dis die oudste vorm van afgoderry in die wêreld, is vuuraanbidding. Die primêre voorwerp van aanbidding was die vuurige slang, en hy is geassosieer uit die aard van die saak met die vuurige son, wat daar bo in die lug sit. Die slang is sterk met vuuraanbidding geassosieer, dis hoekom hy rooi is. En ons het hierdie prentjie die heel eerste aand opgehad, die poort, die Ishtar poort van die werklike, fisieke, historiese stad Babylon. En ek het vir jou gesê, daar sit 'n dier daar aan die linkerkant, tweede van bo, en ek het vir jou gevra, wat se dier is dit? Dit is 'n draak, en dis hoe hy in detail lyk. Wat sien jy? Hy is reptilian. Hy het skubbe. En jy sien, hy het die agterpote van 'n voël, met naels, kloue, talons. En die voorpote is amper soos 'n soogdier, amper soos 'n hond of 'n leeu dalk. So, hy is 'n slang, want hy het skubbe, en hy is familie van 'n voël, en hy is familie van 'n dier wat op die aarde loop, so hy is 'n, wat so 'n draak? Hy is 'n lugdraak, en hy's 'n waterdraak, en hy's 'n aardedraak. Verstaan julle wat ek sê? Ja. Right. Son en vuuraanbidding. In Galdees was die son Shemesh, en dit beteken dienaar. Met ander woorde, God se oorspronklike doel met die son was dat hy 'n dienaar van God sal wees enerzijds, maar dat hy ook 'n dienaar van die mens sal wees. Die son is in diens van die mens, die son is in diens van God. Maar God het ook by die skepping gesag gegee aan die son, onthou julle dit? En hy het gesag gegee aan die maan. Net dieselfde woord, dieselfde gesag as wat hy van die mens gegee het op jou. Het die son en die maan. En ons moet daarmee rekening hou. Dis 'n gesag wat van God afkom.
Maar die mens het die son in die hemel as 'n liggewer begin aanbid. Die son was Baal. Baal is nie 'n naam nie, Baal is 'n titel. En dit beteken Lord of Here. Die son se ewigheid op die aarde was vuur. Met ander woorde, daar is God in die lig wat brand, en daar is 'n God op die aarde wat brand. Daai ene noem ons son of Baal, en die een op die aarde noem ons vuur. Vuur is 'n liggewer en 'n suiweraar. Nou daar in die regterkantste boonste hoek het ek vir jou 'n Assiriese ou afbeelding aangebring. En daar sien jy 'n koning sit en sy naam is Shamash. En wat interessant is daarvan, jy sien daar agter hom, daai kinnepie wat so bo oor hom kom, dis 'n slang. Dis maar niks anders as Kundalini. Wat beteken dat Shamash was 'n geïllumineerde nie. En wat beteken Shamash? Son. Shamash, Shemesh, selfde ding. Antropoloë sê die volgende. Hulle sê die eerste gemeenskappe op die aarde het gevorm uit mense wat om vure gesit het. Dis hoe die eerste gemeenskappe gevorm het. Mense het saans, as dit koud is en is donker, dan maak hulle vuur. En daar sit hulle en hou die vlamme dop en hulle begin gesels. En dis hoe mense by mekaar gekom het op die aarde vir die eerste keer was rondom vure. Ja, ons doen het nog steeds. Party van ons is verskriklik lief daarvoor. Wat presies ooreenkom met Nimrod se storie. Onthou, Nimrod is die eerste ou wat die stede gebou het. Nimrod was die eerste vuuraanbidder en die eerste om mense in gemeenskappe byeen te bring. Daar sien ons nog 'n voorbeeld van 'n vuurtempel in die ooste. En wat sien jy daar? Jy sien natuurlik die groot vlam daarbo, en dan sien jy onder daai tekentjie wat ons nou al baie goed ken, wat 'n vals drie-eenheid voorstel, en wat jy nou daar sien is 'n Ayatollah, wat die mensfiguur voorstel. Slange en vuuraanbidding. Die slang is geassosieer met die lig of die kennis van Eden, vir ooglopende redes. Maar, vuur weet ons, is 'n liggewer. Daarom word die slang geassosieer met vuur. Ou mense was nie stupid nie, hulle het simboliek baie goed geken, en hulle het al die goeie sit en uitpraat rondom die vuur is ons. Dus, die son is die liggewer in die fisieke wêreld, en die slang is die liggewer van die geestelike wêreld, want hulle het hom met Eden geassosieer. In Egipte het die volgende gegeld. Een van die algemeenste simbole vir die songod is 'n sonskyf met 'n slang daar rondom. Het ons dit nie gesien op die goed wat ons hier op die skerm gehad het nie. Daar sien jy dit weer, daar is 'n Horakti met 'n sonskyf op sy kop. Wat gaan rondom die sonskyf? Kan jy sien, dis klein, maar sy stertjie hang hier so aan die linkerkant uit, en aan die regterkant sien jy steek sy kop uit daar tussen die blommetjies. Kan jy dit sien? En dan in die middelbo is daar nog 'n sonskyf, en daai slang gaan ook reg rondom daai sonskyf, en dan sê jy sien, daar's twee koppe, aan weerskante, twee kobra koppe wat regop staan. Dis hoe hulle die son en die slang met mekaar geassosieer het, en daar het ek aan die regterkant vir jou die vergrote weergawe gegee, dat jy kan sien wat daar aangaan. En daar is ou Akhenaton en sy pragtige vrou Nefertiti, en hulle aanbid die son. En wat sien jy in die son, en vergroot aan die regterkant? Dit is 'n slang se kop wat daar uitkom. So, die ou mense in Egipte het die son, vuur en slange baie sterk met mekaar geassosieer. Wat weet ons vandag? Dis Kundalini. Hoekom sit die ouens op Kamsbaai se strand in die lotusposisie as die son sak, en hulle sit en mediteer hulle kyk vir die son wat ondergaan na oor die see? Want hulle trek krag uit die son uit om vir Kundalini wakker te maak. So die son is geassosieer met 'n slang. Right. Tutankhamun het ons daar gehad. Jy sien die Uriah slangetjie wat daar uit sy voorkop uitkom op die posisie van die derde oog. Nefertiti, haar slangetjie se kop het ongelukkig afgebreek met die jare, maar daar sit die res van die slang se lyf sit nog steeds daar, met sy kop is afgebreek.
Dit beteken hulle is geïllumineerdes. Nog 'n antieke sonsimbool. 'n Spiraal wat maar niks anders is as 'n slang nie, met straaltjies rondom. Want die son, daar's 'n slang in die son. En dan sien ons ook dat die mense dit vandag natuurlik waar? Op hulle rugstrenge daar waar die Kundalini geaktiveer moet word. Die slang as sonsimbool. Die heidense digter sê die volgende: hulle besing dikwels die slang se vurige aard. Die slang vervel jaarliks. Heidene assosieer die verskynsel met die son wat homself in die lente vernuwe. Hy raak weg, hy raak koel en koud, en half afwesig in die winter, en dan in die lente, dan word hy weer gebore, dan vervel hy, dan kom die nuwe son tevoorskyn. Die slang geassosieer met koningskap. Volgens die skrif weet ons, die slang of die draak het krone op sy koppe. Met ander woorde, dis nie sommer net so 'n slang nie, hy is ook 'n koning. In Egipte is die slang die basilisk of die koninklike slang genoem. Hy is geassosieer met Molek, wat beteken koning. Konings en koninginne dra die slang op hulle hoofdtooisel, soos ons nou net gesien het, en dit was onwettig vir enige iemand anders om ook so te doen. Net die koning mag dit doen. 4 torens. Nimrod was dieselfde persoon as Zoroaster, die hoof van die 4 aanbidders. Onthou julle nog vir Zoroaster, saad van die vrou, dis waar Zoroaster se naam vandaan kom, van daai moederbelofte storie af. Een van Nimrod se baie name was Mokgeber, wat beteken die magtige koning. Mokgeber is waar ons vir Molek vandaan kry, en ook vir Mokgeber, die Romeinse vuurgod. Kom maar almal van Nimrod af. En ons sien, hy was ook maar so 'n blacksmith tipe ou gewees, so Thor. Nog een van Nimrod se baie name is Bol-Khan. Wat beteken die woord Khan? As jy iemand met die van Khan kry, of soos Genghis Khan of iets van die, wat beteken Khan? Priester. Bol-Khan beteken priester van Baal. Bol-Khan is vervorm op die ouend in Skandinawië na Vulkaan toe. Dit is die Romeinse vuurgod se ander naam. In die geskiedenis, die siklope, die eenoë, onthou julle nog die eenoë, né? Die siklope kon bliksems en donderslae voortbring. Ou Hislop het dit natuurlik nie geweet nie, maar vandag weet ons dat die bliksems en die donderslae verwys eintlik na die goed wat in jou kop plaasvind tydens illuminasie. Né? Onthou julle nog wat ek wil vertel? Right. Nimrod was die eerste sikloop en beskik oor toorkunskennis. Die priesters van die Galdeëse geheimenisse het tot relatief laat nog die kennis vir die formidabele Griekse vuur gehad. Wat is die Griekse vuur? Die Griekse vuur kon onder water brand. En dis 'n tegnologie wat ons verloor het. Ons weet nie vandag meer hoe die Griekse vuur gewerk nie. Hier ons het geweet. Ons wil baie geld spaar vandag as ons vuur kan maak onder water. Die bekendste eenoog of sikloop in die mitologie is 'n ou met die naam van Polyphemus. En dis hoe die kunstenaars hom voorstel. En daar is Odysseus besig om vir Polyphemus te voer. Hy skink vir hom 'n bietjie wyn daar. Polyphemus is natuurlik baie om te eet, want hy het 'n groot lyf wat hy moet voed. En as ek nou reg onthou, het Odysseus op die aand vir hom doodgemaak. Lê op die luiperdvel, sien julle? Hierdie is iets wat ek nou sommer ingesit het in die show en wat vir my baie interessant is. Ek het 'n boek daar by die huis wat gaan oor die geskiedenis van Suid-Afrika. En dit is een van die eerste kaarte wat van Afrika gemaak is in Europa. Onthou julle dat ek nou die aand vir julle mooi in die oë gekyk het en gesê het, julle met julle pinkvelletjies, wat soek julle hier in Suid-Afrika? Dis wat die Europeërs geweet het van Afrika in die vroegste tye. En sien julle daar, dis wat ek afgebeeld het hier aan die regterkant. Wat is dit? Dis 'n ou met een oog. Monokuli. Wat is monokuli? Is een oog. Die kringspier wat om die oog gaan, wat sy wetenskaplike naam? Orbicularis oculi. Praat van die oog. Kringspier om die oog.
Dis waarna Monokalai verwys. Die Europeërs het geglo en hulle het nuus gekry dat die een oë in Afrika is. En die ouens wat in die mysteries was, wat geweet het van Kundalini, wat geweet het van illuminasie, wat geweet het dat die derde oog geopen word deur illuminasie, hulle het gesê, ons soek daai ouens, want as daar een oog is, dan is dit reuse, hulle is die ouens wat die kennis het, wat voor die vloed was, ons soek daai kennis. En Prins Hendrik die seevaarder sê vir die skeepskapteins, ry, move, gaan soek hulle. Die antieke wêreld brand. Volgens Meksikaanse, Indiese en Britse dorpsangers is die antieke wêreld deur vuur verwoes. Ons weet dit is nie waar nie. Die wêreld is deur water verwoes. Nou hoekom sal hierdie ouens sê die antieke wêreld is deur vuur verwoes? Want hulle praat van 'n ander insident. Dit verwys na Nimrod se afvalligheid. Hy het die hele bekende wêreld verower. En sy oorloë het soos 'n veldbrand daardeur getrek, hy het alles voor hom plat gevee. Dis hoekom hulle sê, die antieke wêreld is deur vuur verwoes. Verwys na Nimrod. Na die watervloed met ander woorde. As die brandstigter van die antieke wêreld is Nimrod Phaeton genoem. Dit is vir my verskriklik interessant geweest. Ons sit eendag in 'n bevrydingskamer met 'n ou en hier sit 'n demoon en hy wil nie vir ons sê wat is sy naam nie en ons kan hom nie uitkry nie en die Heilige Gees sê vir my, daai ou wat so gebrand het. En ek kan toe nie onthou nie, dis toe lank nadat ek hierdie lesing opgestel het. En met 'n bo-menslike poging onthou ek die naam. Ek sê vir hom Phaeton, gaan hy. 'n demoon. Baalpriesters as kannibale. Die draak het voor die vrou gestaan wat op die punt was om 'n kind te kry. Hy wou haar kind verslind sodra sy hom in die wêreld bring. Ons ken dit uit Openbaring in daai stukkie. Die draak is die hoof van vuuraanbidding Zoroaster. Zoroaster is Nimrod, is Kronos, the Titan. Waarop ons nou gaan fokus is die feit dat hy haar kind wou verslind, die draak, soos die Bybel vir ons sê. Kronos, wat ons maar weet was maar Nimrod, was bekend daarvoor dat hy sy eie kinders opgevreet het. Dis natuurlik hoekom hy ook uitgebeeld is as Molek. Nee? Sodra hulle gebore is. En daar sien ons hoe Kronos, is 'n kunstenaars voorstelling daarvan, hoe hy sy eie babas eet. Die mitologie storie is maar gaga. Maar ook Nimrod, weet ons, was Molgeber, Molek se gunsteling offerande was babetjies. En ons weet nou hoe om hierdie koneksies op hierdie stadium te maak. 'n Patriargale wet het bepaal destyds in die tyd van die patriarge, dat 'n priester moet dit wat geoffer word, eet. En ons weet dis hoe dit in die Bybel plaasgevind het met die priesters en die leviete, waarvan het hulle geleef? Van die offers wat die mense na die tempel toe gebring het. Hulle het 'n vark gehad waarmee hulle daar in die pot kon steek en dit wat hulle uithaal, dis alles en hulle kan dit eet. Dus moes die Baalpriesters geofferde babas geëet het. Want dis wat hulle gedoen het. Dus die Baalpriester, luister mooi, is Kana-Baal. Priester van Baal, Khan of Baal. En dis waar ons die woord kannibaal vandaan kry. Van die Baalpriesters wat babas geëet het. Weer Pat Mavenko-Smith se kunswerk, die draak wag om die vrou se baba te verskeer. En daar sien ons hoe Kronos se dierbare vroukie Rhea die kind aan wie sy pas geboorte gegee het, vir hom in doeke toegedraai, gee vir ete. Maar Rhea was 'n slim vrou. Daar was nie 'n baba in die doeke nie. Daar was 'n klip in die doeke. Want die baba aan wie sy geboorte gegee het was Zeus, die groot Griekse god. En dis hoe Zeus oorleef het, sy ma het sy pa getrek. En toe byt ou Kronos sy tande uit.
Maar hierdie baba, hierdie fake baba, wat eintlik 'n klip was, wat in doeke toegedraai is, het toe simbolies geraak. En dit het geword the swaddled stone, die toegedraaide klip. En jy kry hom vandag left, right en center in kerk ikonografie. Daai bandjies wat so rondom daai bolletjie gaan, is die klip wat toegedraai is in doeke. En ons plant 'n kruis daarop en ons sê, dis Jesus se storie hierdie. Mens kan baie meer daaroor sê, ek gaan nie meer daaroor sê nie, want ons het baie ander werk om te doen. Nimrod se ondergang. Die groot draak, lees ons in die Bybel, die slang van ouds. Daar sê die Bybel vir jou dat 'n draak is niks anders as 'n slang nie. Die groot draak, die slang van ouds, wat die duiwel en die Satan genoem word. Met ander woorde, hier word nou 3 goed met mekaar geassosieer. 'n Draak en 'n slang is dieselfde ding, en dis ook dieselfde as die duiwel en die Satan, sê die Bybel vir ons. En wat die hele wêreld verlei, is uit die hemel gegooi. Hy is op die aarde gegooi en sy engele saam met hom. En dit is wat ons nou gesien het in daai prentjie daar. Dis wat daar gebeur. Verskeie kulture se mitologie vertel hoe hele pantheons se gode voor hulle vyande moes vlug. Dit beskryf Nimrod se ondergang. Dit stem presies ooreen met die skrif. Jy wat die helder môrester was, dis nou natuurlik in Jesaja, het uit jou hemel geval. Jy wat 'n oorwinnaar van nasies was, is in die grond in verpletter. Dit word gesê van die koning van Tyrus, en dit is natuurlik geassosieer met Satan homself, Lucifer. Daar sien ons, die groot rooi draak word uit die hemel uitgegooi, deur Michael en sy engele. Weer eens, 'n skildery van Pat Mavenko-Smith. Nimrod se ondergang, is dit die Romeinse ryk se ondergang? Is dit dieselfde ding wat gesimboliseer word daardeur? 'n skadelose soort slang is in Romeinse huise aangehou. Hulle leef soos troeteldiere tussen die mense, soos wat jy vandag 'n hond of 'n kat of 'n budgie of 'n leguaan aanhou, het hulle slange aangehou. Dis 'n skadelose soort, en die mense gebyt nie, maar hulle was soos party mense soos honde boer en deur alles, was die slange ook boer en deur alles. Romeinse keiser vertoon die slang op sy banier bo op 'n paal. Jy kan natuurlik dink hoekom? Kom by die Bybel uit. Toe die Christendom deur die Romeinse ryk begin versprei, het die magte van lig en duisternis met mekaar in konflik gekom. Vir ooglopende redes. En dit word uitgespel in Openbaring, daar het toe oorlog gekom in die hemel. Michael en sy engele moes oorlog voer teen die draak. Die draak en sy engele het oorlog gevoer, maar hulle is verslaan. Die groot draak is uit die hemel gegooi. Met ander woorde, as jy daai 2 insidente met mekaar assosieer, en jy sê die een is 'n voorspelling van die ander een, dan beteken dit die Romeinse ryk het geval. Nou vra Hislop, is Nimrod se ondergang dieselfde as die Romeinse ryk se ondergang? Wanneer is die vuurige draak uit die hemel uitgegooi? Toe keiser Gratianus, 367 tot 383 na Christus. Toe keiser Gratianus paganisme in die Romeinse ryk onwettig verklaar het, Vesta se vure is geblus, die Vestaalse maagde se inkomste is gekonfiskeer. Daar sien jy vir keiser Gratianus op 'n muntstuk uitgebeeld. Hy is een van die minder bekende keisers van die Romeinse ryk, maar ek dink in die hemel gaan hy een van die meer bekendes wees. Hy is die eerste ou wat gesê het, stop hierdie nonsens. En omdat hy dit gesê het, is hy nie bekend nie. Want die ouens wat die geskiedskrywers is, hou nie van hierdie tipe ding. Tot en met Gratianus was die Romeinse keisers al vir plus minus 150 jaar Christene. Met ander woorde, daar was ouens voor hom wat ook Christene was, maar het nog steeds die heidense titel Pontifex Maximus gedra. Gratianus lê die titel in 382 amptelik neer. Hy sê, I don't want that. Weereens vir ooglopende redes. Gratianus se bevel het dus sy eie amp beëindig. Maar
Nou moet ons onthou, die oomblik wanneer jy die titel neerlê, dan lê jy ook wat daarmee saam neer. 'n klomp uitvoerende magte wat gekoppel was aan daai titel. Almal nog by? Ja. Nimrod is met die swaard doodgemaak, weet ons, hy is in stukke gekap oorspronklik. Die Romeinse Ryk se draak is deur die swaard van die Gees, die woord van God wat Jesus is, verslaan. Pre-Rome, kom ons gaan terug in die geskiedenis in die dae voor Rome. Nou Rome is gestig, as ek dit reg het, min of meer, ek praat onder korreksie, min of meer 700 voor Christus. 'n tweede analogie bestaan, sê Hislop. Hy sê in die tye van Evander, lank voor Romulus en Remus. Wie was Romulus en Remus? Hulle was die sogenaamde mitologiese stigters van Rome, of hulle regtig bestaan het, weet ons nie. Die mitologie sê vir ons, hulle was twee babetjies wat in die veld gevind is, sonder 'n ma, en toe het 'n wolfteef hulle groot gemaak, en daar is 'n beeld daarvan gemaak, baie bekende beeld van hoe hulle aan die wolf drink, en Remus is later aan dood, maar Romulus het op die oud vir Rome gestig, en dit is hoekom Rome na Romulus vernoem is ook. En die mitologie sê natuurlik vir ons, Romulus was hierdie wille ou, hy is deur 'n wolf groot gemaak. Hy was 'n sterk ou, hy is soos 'n wolf. 'n ander verteenwoordiger van die Babyloniese Messias bou sy tempel en paleis op die Kapitoliaanse heuwel, wat een van die 7 heuwels is waarop Rome gebou is. 'n stad groei rondom die tempel en paleis. Onthou, dis nou lank voor Romulus en Remus, is daar al lewe, daar waar Rome uiteindelik sal kom. Hierdie ou kom, ons weet nie presies waar hy was nie, maar die geskiedenis sê vir ons, hy het 'n tempel en 'n paleis op een van daai heuwels gebou. 'n stad met 'n tyd groei rondom die tempel en die paleis. Afgodsdiens heers, hulle was die Christene. Toe vind een of ander revolusie plaas. Geskiedenis sê nie vir ons presies wat nie, goed wat verlore geraak het in die vergetelheid, maar Babylon se beelde word omgegooi. Dit kon die argeoloog daar kry en hulle sien hoe sy goed verwoes. Toe Romulus en Remus op die toneel verskyn jare later, het hierdie antieke stad reeds lank in ruïnes gelê. Met ander woorde, wat probeer Hislop vir jou sê? Hy sê, die wortels van Rome, die stad Rome, lê in antieke afgoedery. Dis die eerste goed wat daar plaasgevind het. Daar het een of ander revolusie plaasgevind, of dit 'n Christelike revolusie is, weet ons nie. Ons weet die beelde is op 'n stadium omgegooi. Maar toe later, by 'n later, toe daag Romulus en Remus op, en hulle stig nou hierdie nuwe stad wat ons vandag ken. Die Etruskane beïnvloed vir Rome. Numa Pompilius, Romulus se opvolger, ontwerp sy eie godsdiens en skaf afgoderry af. Nou as hy sy eie godsdiens ontwerp het, wat se soort godsdiens dink julle was dit? Was dit Christen godsdiens? Nee, dit was net sy eie vorm van afgoderry. Maar 'n Etruskaanse kolonie ontstaan naby Rome. Hierdie Etruskane beoefen ernstige Galdeuse afgoderry. Die Romeine was beïndruk met hulle waarsêery en wetenskap. Die Romeine en die Etruskane het verskille en hulle maak oorlog met mekaar. Maar die knapste jong Romeine gaan egter steeds na die Etruskane om hulle kunst te leer, want hulle het die kennis van die magic, van die okkulte. So alhoewel die ergste afgoderry afgeskaf is, het hulle nog steeds gaan leer by die Etruskane hoe om afgoderry te bedryf. Oorspronklik het Numa 'n college van pontiffs aangestel, maar die hoof hiervan, die soewereine pontiff, verander egter met die tyd as gevolg van bogenoemde in gees en praktyk na 'n Etruskaanse pontiff, met ander woorde diep afgoderry. Die gevolg is, Rome keer terug na afgoderry. Ten spyte van Numa se hervormings, keer hulle terug na die gewone ou Babyloniese afgoderry. Van Pergamum na Rome. Maar hierdie soewereine pontiff in Rome was steeds bloot 'n sytak van die oorspronklike Babyloniese stelsel.
Die ware Babyloniese pontiefsetel was waar? In Pergamum. Hoe dit in Pergamum beland? Want die oorsprong was in Babylon, en ons gesê die laaste pontief was wie? Belsasar, onthou julle vir Belsasar. Hy was die laaste een van Babylon, en toe hy nou sy pale gelig is daar in Babylon, deur die Mede en die Perse, toe is die titel nou al los, want die Mede en die Perse vat dit nie oor nie. Toe skuif dit na Pergamum toe, en die ouens in Pergamum vat die titel oor, en hulle sê, ons is die hoëpriesters nou. Daai konings is nou die hoëpriesters van die ou Babyloniese afgoderry. Die ware Babyloniese pontiefsetel was in Pergamum nou, buite die grense van die Romeinse Ryk. Die Mediërs en die Perse het vir Belsasar in Babylon omvergewerp, hulle het die Galdeese priesterdom afgeskaf, toe skuif die Babyloniese pontiefsetel na Pergamum. Maar Pergamum se laaste koning, hy was Attalus die derde, bemaak sy ganse koninkryk aan die Romeine. Ek het al vir julle die storie vertel. Toe word Pergamum deel van die Romeinse Ryk. Maar niemand lê beslag op die Babyloniese pontief se titel nie. En natuurlik die uitvoerende magte wat daarmee saamgaan. Julius Caesar as Pontifex Maximus. Maar toe word Gaius Julius as Pontifex Maximus verkies in 64 voor Christus. Die draer van die titel se funksie was bloot religieus. Maar nie lang daarna nie, word hy keiser in 59 voor Christus. Nou verrig hy 'n religieuse sowel as 'n politieke funksie. En nou gebeur dit wat in Babylon gegeld het, gebeur nou weer in Rome. Die politieke heerser en die geestelike heerser of hoëpriester oor afgoderry, Babyloniese afgoderry is dieselfde ou. Nou is hy Julius Caesar, die politieke sowel as die religieuse leier van die Romeinse Ryk. Julius Caesar gee homself oor aan Babylon se pragt en praal. Weelderige skarlakenrooi klede, Nimrod se herderstaf in sy hand, Dagon se myter op sy kop en Janus en Cybele se sleutels in sy hand. Rome en Babylon se drake val. Selfs Christen-keisers na Julius het net so gedoen. Gratianus was die eerste keiser wat afstand gedoen het van die titel van Pontifex Maximus, soos ons gesien het in 379 na Christus eers. As die laaste hoof van Romeinse afgoderry was Gratianus die enigste ware wettige verteenwoordiger van Nimrod en sy heidense stelsel, toe hy dit nog gehad het. Met Gratianus se bevel het nie net Rome se vurige draak tot 'n val gekom nie, maar ook die van Babylon. Simbolies het Gratianus dus die rol van Sem, wat vir Nimrod laat teregstel het, oorgeneem. Dis 'n redelike onbekende geskiedenis hierdie, ek is verskriklik bly dat ou Hislop hierdie goed vir ons neergeskryf het. Die dier uit die see. Ons nou klaar gekyk na die dier, die vurige draak, nou gaan ons kyk na die dier uit die see. Hoe lyk die dier uit die see? Hy lyk soos 'n luiperd. Hy het kolle. So, met wie dink jy word hy geassosieer? Met Nimrod. Mooi, jy het mooi geleer. Jy verstaan jou Bybel baie beter as jy hierdie goed verstaan. Nimrod as Noag, Dagon en Oannes. Openbaring sê vir ons, en toe het ek 'n dier uit die see uit sien kom, met 10 horings en 7 koppe. Op sy horings was daar 10 heerserskrone en op sy koppe godslasterlike name. Met ander woorde, hy is baie soos die draak, hy het ook 7 koppe, hy het ook 10 horings, soos die draak, maar die verskil is, hy het heerserskrone op sy koppe, wat die draak nie gehad het nie. En hierdie ene lyk nie soos 'n draak nie, hy lyk soos 'n luiper. Die dier uit die see het ook 7 koppe en 10 horings, dieselfde as die groot draak. Dus, hy verteenwoordig dieselfde mag as die groot draak, maar in ander omstandighede. En ons kyk weer na die prentjie, ons het nou klaar gepraat oor die rooi draak hier aan die linkerkant, ons praat nou van hierdie ding wat hier uit die branders uitkom. Die dier uit die see, wat soos 'n luiperd lyk, met sy 7 koppe, sy 10 horings en sy krone op sy koppe. Nimrod se manne maak 'n plan.
In Babylon is vuuraanbidding spoedig opgevolg deur wateraanbidding, en ons het oor die geskiedenis gegaan hoekom dit gebeur het, want Sem se ouens het vuuraanbidding verbied. Toe sê hulle, maar dan doen ons wateraanbidding, dis nie onwettig nie. Dit was ook die geval in Mexico, Brittanje en Indië. Waarom? Nimrod is tereggestel deur Sem. Vuuraanbidding was verbode. Nimrod se volgelinge wil hul mag en invloed terugwen. Hulle besef, as hulle 'n ander vorm van afgodsdienst kon invoer, het hulle weer 'n voet in die deur. Dan sou hulle gaandeweg die oorspronklike stelsel kon terugbring. Dagon is beide Noag en Nimrod. Nimrod se volgelinge voer dus wateraanbidding in plaas van vuuraanbidding wat verbode was in hulle geheimenisse in. Noag se vloed speel 'n belangrike rol in die geheimenisse. Nou word Noag bekendgestel as die visgod Dagon. So ons sien nou, Noag het nie net Janus geword met die 2 koppe nie, of 2 gesigte nie, hy word nou ook die visgod Dagon. Met ander woorde, die oorspronklike historiese figuur, wat op die ouend die Filistynse god Dagon geword het, was maar niemand anderster as Noag nie, wat versinnebeeld is op daai manier. Volgens hulle sê Noag herverskyn na die vloed, in die vorm van sy geliefde nasaad Nimrod. Dagon word dus aanbid in beide Noag en Nimrod se karakters. Wateraanbidding. In die vorige stelsel was vuur die groot suiweraar, nou moes water die mense suiwer. Verstaan julle hoekom ek vir julle die storie van die baba doop vertel het? Dat dit begin met vuuraanbidding. Die baba is deur die vuur aangegooi deur die groot mense, om hom te suiwer van sonde. Elke keer as hy deur die vlamme gaan, dan brand dit 'n bietjie van sy sonde weg. Maar toe kom Sem se ouers, hulle sê, stop hier nonsens. Dus hulle, okay, as ons die vuur mag gebruik, water is ook 'n suiweringsagent, nou vat ons hom deur die water, maar ons gaan nie hom deur die water vat nie, ons drup net die water op sy koppie. Dis waar baba doop vandaan kom. As jy gaan akademiese boeke lees oor die baba doop, dan gaan hulle feitelik deur die bank vir jou sê, dat die baba doop begin het by die Joodse mikwa. Dit is nommer 1 'n leuen, en nommer 2 is 'n swak navorsing. Want die baba doop is baie ouer as dit, as die Joodse mikwa. Goed. Vernuwing deur die doopdoktrine kry hier sy beslag. Die oomblik toe wateraanbidding begin. Dis geassosieer met Noag wat deur die vloedse waters gaan. Wat natuurlik 'n Bybelse beeld is van doop. Mense begin toe nou heilige putte, heilige mere en heilige riviere aanbid. En daar aan die regterkant het ek vir jou 'n heilige put afgebeeld in Ierland. Ons tref dit ook aan onder die Parse, die Hindoes in Ierland en in Engeland. Toe kon vuuraanbidding heringestel word. Beide vuur en water is nou suiweraars. Kinders gaan weer vermoedelik deur die vuur. Nimrod was terug in besigheid. My pa het 'n sêding gehad. Hy het gesê, dis so goed, die kerk is God se kerk. Hy sê, as dit sy kerk was, het hy die hele lot lankal uitgemoor. Nou as 'n mens hierdie goed in die geskiedenis gaan lees, dan jy raak so kwaad vir God se mense, want God se mense wil nie hoor nie. Tot vandag doen nie. En ons self moet ons maar daarbey insluit. En daar sien ons vandag nog, aanbid die Hindoes die son, vuuraanbidding met ander woorde. Hoe doen hulle dit? Met hulle voete in die water van die Ganges. Wat nou vir hulle moet skoon was. Daai rivier is so besoedel, jy word veiler deur in hom in te gaan as wat jy buite gebly het. Jy soveel bakterieë en kieme goeters as jy daar uitkom. Maar hulle glo hulle word skoon gewas deur daai rivier. Mense, om julle net 'n idee te gee, dis hoe die okkult werk, en ek is seker die Hindoes is bewus daarvan, en daar is nie 'n manier wat hulle nie bewus kan wees. Die Ganges is ook die plek wat gebeur.
In die ou dae, voor daar wette daarteen was, het Soetie daar plaasgevind. Wat is Soetie? Soetie is weduwee verbranding. Jy was in die moeilikheid, mevrou, as jou man doodgaan. Want as jou man doodgaan, dan moet jy hom gaan join daarbo en dan verbrand hulle vir jou, sodat jy hom kan gaan join. En dit het gebeur in die Ganges. Net langs die Ganges het hulle die vrou verbrand en al die as en goed het in die water gegaan. En vandag nog verbrand hulle die lyke net langs daai rivier en al daai goeders gaan in die rivier en dis die rivier wat nou vir jou moet skoon was. Die dier uit die see word 'n oorlogsgod. Dit het gelyk asof hy aan een van sy koppe dodelik gewond was, maar die dodelike wond het genees en die hele wêreld het verwonderd agter die dier aangeloop. Die mense het die draak aanbid omdat dit hy was wat sy gesag aan die dier gegee het. Hulle het ook die dier aanbid, dis nou die dier uit die see uit, né? En gesê, wie kan met die dier vergelyk word? En wie kan teen hom oorlog voer? Die dier uit die see is as 'n oorlogsgod aanbid. Die dier uit die see is maar niemand anders daar as Noag, wat Janus is, wat Dagon is, en hy herverskyn as Nimrod. Nimrod inkarneer as Tammuz, weet ons, dis 'n storie wat Semiramis vertel het. Die seegod se herverskyning maak hom onoorwinlik. Net soos ons glo Jesus is onoorwinlik, want hy die dood oorwin, selfde ding wat hier plaasgevind het. Die Romeinse god van oorlog, Mars of Mavor, is maar niemand anderster nie as Nimrod, want Mar of Mavor, sy Romeinse vorm is die rebel. En wie was dit? Dit was Nimrod. Mense, dit is vir my ontstellend, hoe baie ons in die bevrydingskamer die god Mars in Afrikaner mense teenkom. Die oorlogsgod, die god wat bloed soek.